Druk hom. Hulle gaan vinnig hier uit, so. Druk die kop pen. Man, shut up. Jy maak my kop hier mekaar. Prachtig. O, blikskottel. Wow. Hy's 'n blik. Shaun, is daar aan robbery in die gorge en die gang hier voor ons? Wat is dit nou? Wat is dit? Wat is dit in die gorge? Ek sien dit reg voor ons, hier oor die brug. Hulle rob die forestkaartjie. Net voorkant, wat is die swart gebied se afdraai? Kanyamazane. Maar jy ver dan Kanyamazane. Kanyamazane, ja. Net voor om dit... Ja, baie die polisie, dit is nou net gebeur, die ouwe sê in die pad, hulle sal met dans en alles hier so. Okay, bel jy vir 1-0 voor 1, ek kan dit nie precies sê waar okay. Is dit. Dis vir jammer is aan die voor ons, okay. Okay, sorry. Dis wat die mens is om wel, daar is baie. Dis waar jy nou, al die mens is om jy begin in die skeer. Die lakkerste nou is hierdie tropiekele raak, dit is ons.